Goeiemorgen gemeente en baie welkom bij Fontainebleau Gemeenskapskerk. Ook voor jou by die huis, baie welkom online vanoggend. Ons hoop is vir jou ook een geseënde tyd. Hierdie week bij ons gemeente het ons een verdere gesprek gehad met Linden Park. Ons het van de vorige kennis gegeven vir allemaal dat tans een gesprek is rondom eenwording met die gemeente. En vanoggend preek Tom ook dan bij Linden Park. Hierdie jaar sou ons baie graag, as dit in 'n pandemiese tyd was, graag 'n makietie sou wou hou, om weer by mekaar te kan kom, om weer te kan saam tyd geniet rondom 'n braaivleisvuur of 'n bietjie van 'n kermisgevoel, lekker musiek. Maar ongelukkig, gegee die kompleksiteit van COVID en dat ons kan beplan het nie, het ons hierdie jaar het goed gedink om 'n alternatiewe fondsinsamelingsinisiatief, groot woorde vir my, so op 'n sonoggend sonder koffie, by die kerk te loods. Van tevore met ons makietie het die biltong en droewors vooral groot aftrek gekry, toe ons gaan jag het saam met 'n paar van die ouens en het teruggebring het aan die gemeente. So vir hierdie jaar het het goed gedink om so voor die winter, waar allemaal een lekker droeworsie of biltongetjie wil hee, een soortgelijke initiatief te loods. So hoe werkt dit? Hierdie jaar op 13 mei, 13 tot 16 mei, gaan ons in die Tabazimbi area gaan jag, saam te klomp van die manne van die gemeente. Maar ons kort ook jou hulp. Dalk wie jy saam gaan jag, jy is so welkom, kontak my gerust daarvoor. Maar ons kort 'n paar mense om te help borg dan aan die vleis vir hierdie biltong en droewors initiatief. So as jy graag sou wou deel wees van hierdie fondsinsamelingsinisiatief, is dit een woord of twee woorde? Lekker hangman woord. Is jy welkom my te kontak by jaco@fgk.co.za om dan het sy 'n bok miskien te borg of 'n gedeelte van 'n bok of die verwerking van 'n bok. En ons is ook op soek na 'n bietjie beesvleis ook, want nie almal eet wilds, droewors en biltong nie. So indien jy dan graag sou wou deel wees van die initiatief van 'n jagperspektief, 'n borgperspektief of 'n verwerkingsperspektief, kontak my gerus by jaco@fgk.co.za. Nou vanoggend toe ek hier aankom by die gemeente, toe spot Chris en Felix my dat ek soos 'n diaken lyk. My ouderwese diaken glo. Ek het my wit das vergeet by die huis, ongelukkig lyk dit vir my. Maar dan is dit ook nou sulke tyd wat as jy deels van die gemeente en jy tuiste vind om ook jou geloofdissipline van gee uit te oefen vanoggend, om daai spier verder te oefen. Daar's 'n snapscan kode op die skerm tans. As jy voel dis jou gemeente, jy sal graag sou wou gee, as jy welkom daai te skandeer of 'n EFT te maak ter uitbreiding van die koninkryk dan ook. Jy is welkom die geleentheid nou te benut. Dan is natuurlik tyd vir ons om die Christuskers aan te steek. Ons gebruik hierdie geleentheid in die gemeente om ons te help om ook tot onsself te kom. Soms in die gejaagdheid kan ons maklik vergeet en te gejaagd wees. Iemand, ek kyk gisterand 'n movie en hy sê, ons is so gejaagd, maybe that's why they call it the human race. Om tye soos hierdie uit te kerf in ons lewens, om te kies om stil te staan en te luister, om tot die kern van ons eie wese te kom, verg ook 'n mate van dissipline. En ons gebruik hierdie oomblik dan om onsself na onsself te trek ook, om seker te maak ons is ten volle hierso, dat ons kan hoor wat die Here met ons wil deel. So vanoggend as ek die kers vir ons aansteek, moontlik kan jy dan ook gebed doen en vra dat die Here by jou sal wees, dat hy jou sal lei en vanoggend met jou ook sal deel wat op sy hart is. Goeiemôre gemeente. Ons is volgende die is daar so 'n lekker atmosfeer geskep deur jou Karen op die orgel en ons wil graag verder saam met julle die Here se naam groot maak en dit is vakansietyd
en ek het toe besluit met die liedertjies, ons gaan een paar ou bekende sing volgend. Dit gaan ons in een goeie stemming sit om Here se woord te kan hoor volgend, so sing graag saam daar so by die huis of in julle hart in die gemeente. Ons maak die Here se naam groot. Juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blijdskap, gee om eer. Kom nader voor sy aangesig, en prijs om met de lofgedig. Jesus, ons loof U, Jesus, ons prijs U, laat ons met engle loflied sing. Nie meer verlore, U is gebore, ontvang die dank wat ons U bring. Jesus, ons loof U, Jesus, ons prijs U, neem U ons harte en maak het rein, dat ons gelovig U dien met liefde, ontvang die lof van ons sing, hoe groot is ons God.
Gemeente, dankie vir die groet, baie dankie aan die muziekspan, dit is heerlijk om so met die oorwinningslied hier af te stap, julle het my nou rarig, so half een stoekie in die preek ingegee, met die muziek, baie dankie vir julle moeite vooral, ek weet julle oefen deur die week en julle werk ook en sovoort, so baie dankie, ons waardeer dit. Ons gaan vanoggend na die woord van die Here kyk en hopelik gaan Godse Gees met ons gesels deur sy woord. En ons het 'n baie lekker teks om na te kyk vandag. Ons hou aan in 1 Johannes 3. En julle sou op die uitnodiging gesien het, ek weet nie wie van julle het sosiale media en goeders nie, maar ek het die titel gemaak die ander Johannes 3 vers 16. En dis nie 'n groot misterie nie, dis maar net 1 Johannes 3 vers 16. Nou ons allemaal ken Johannes 3 vers 16. Die bekende, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Dit is Johannes 3 vers 16. 1 Johannes 3 vers 16 sê, hieraan weet ons wat liefde is, is dat Jesus sy lewe vir ons gegee het. So dit is een, julle kan nog so bietjie wag met daai een. Dankie. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gegee het. 1 Johannes 3 vers 16, hieraan ken ons liefde, dat Jesus sy lewe vir ons gegee het. So jy hoef nie baie intellektueel te wees om die parallelle te sien nie. In al twee hierdie tekste wat so sterk is, lees ons eerstens van liefde.
En dan het ons een interessante blik in die drie eenheid in. Ons krijg twee verschillende perspectieven. Ons leer, wat is liefde? Dit is een vader wat sy kind gee. Die van julle wat kinders het, kan die diepte daarvan verstaan. Wat is liefde? Een vader wat sy kind prijs gee. Dit is Johannes 3 vers 16. Die ander invalshoek in 1 Johannes 3 vers 16. Wat is liefde? Hoe ken ons liefde? Jesus gee sy lewe. Iemand gee hulle self. Iemand lê hulle lewe neer. Twee invalshoeke uit die drie eenheid. Maar al twee gaan primair oor liefde en hoe ken ons liefde en die naaste koppeling in al twee gevalle en ons weet wat is ware liefde deur 'n Vader wat gee, deur 'n Jesus wat gee, wat neerlê, wat afsterf. Verskriklike sterk. Twee versies en julle kan my eintlik bedank want nou ken jy al twee Bybelversies. Johannes 3 vers 16 en 1 Johannes 3 vers 16. Ek wil net gou vir die mense by die huis, ek weet nie wie van julle is op YouTube nie, maar ek het 'n grapje met hulle gemaakt, ek het 9:02, toe tik ek daar, hoor julle, ek hoor ek moet preek, ek sal gou aantrek en kerk toe ry. So ek wil maar net vir die mense by die huis sê op YouTube, het was net 'n grapje, ek het geweet ek moet preek, so julle kan ontspan, want hulle hoor seker, ek het nie geweet nie, en hier is nou Johannes 3 vers 16, klink nou een vinnige uitweg, as jy nie voorbereid het nie. Die vraag met hierdie twee tekste is, wys dit vir ons iets van God se liefde, of wys dit vir ons ook iets oor algemene liefde en wat se liefde ons moet hê? Want dit klink al verskriklik. God het dit gedoen, maar sou 'n mens dit moes doen? Kan mens van 'n mens verwag om 'n kind te gee? Kan mens van 'n mens verwag om 'n lewe te gee? So dan, sonder laat ons dit sê, dink ek, outomaties, lees ons hierdie versies en sê, o, fantasties, dit wys vir ons hoe, wat se liefde het God. Maar ons is nie seker of daai voorbeeld ook vir ons as volgelinge van pas is nie. En ek het hierdie week in een onwaarskynlike plek theologiese insig gekry. Ons het 'n finansiële komitee, FinCom, vergadering gehad. En daar het die rekenmeesters ook hierdie teks gelees. En hulle sê toe vir my, ja, maar dit is duidelik, jy moet goeders gee en jy moet jouself gee. So hulle het as CA's dadelik die stapje gemaak om te sê, as dit God se liefde is, dan moet dit ook ons liefde wees. Nou, ons hoef nie te veel te spekuleer of hierdie net oor God gaan en of het ons ook intrek nie. Ons kan net in 1 Johannes 3 vers 16, ons kan net verder lees, vers 16, 17 en so gaat hy aan. So nou gaan ons na die tekst kyk en ek gaan vir ons voorlees vers 16 tot 24 en dit is vir al die eerste drie verse waarop ek vandag gaan fokus. So kom ons lees lekker saam uit hierdie sterk tekst uit. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? Liewe kinders, ons moet nie net woorde en lippetaal wees, ons liefde moet nie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word, en dan in opregtheid. Hierdeur kan ons ook te wete kom, dat as ons aan die ware God behoort, en kan ons gewete voor hom tot rus bring. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete, en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, het ons vrymoedigheid om na God te gaan. En wat ons vra, kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam en doen, wat hy goed vind. En dit is die gebod. Ons moet in sy seun Jesus Christus glo en ons moet mekaar lief hê. Ooreenkomstig die gebod wat hy ons gegee het. Wie sy gebooie gehoorsaam, bly in God en God in hom. Hieraan weet ons dat hy in ons bly.
Hy het ons sy gees gegee. Tot sover. Hier is een van die Bybelversies wat het makkelijk maak om te preek, want hy sê dit klaar so duidelik. Daar is een paar goed wat vir my uitstaan en my regtig trek en voor en toe vat. En die enekie waarvan ek baie hou, is hierdie om te sê, ons kan met een skoon gewete na God toe kom. Die uitnodiging om in die gebod in te lewe, wacht, laat ek nou by omkom. Partymal as ons een stuk in die Bybel lees, dan vraag die context, laat ons moet dieper delf en oopkrap, specifiek in die situasie wat aangaan. So vir context gaan ons dieper en meer specifiek. Met hierdie tekst wil ek amper sê, die context het nodig, laat ons blik vergroot, laat ons weier kyk in die skrif. Die rede hoekom ek so sê is, ek kan nooit die Bybel so goed verduidelik, soos wat die Bybel kan verduidelik nie. Die beste skrif uitleg is deur die skrif. So ek wil begin, deur die lens van die skrif groter te maak, en die rede hoekom ek het doen is, dat ons moet baie duidelik verstaan, hierdie wat ons nou lees, dis nogal sterk woorde, maar dis nie 'n afdraaipaadjie nie. Dis nie 'n spesifieke opinie wat skalk oor die tekst het nie. So ek gaan die lens bietjie wyer trek, groter kyk na die Bybel, en dan denk ek gaan ons 'n bevestiging kry van dit wat God vir ons hierso sê in 1 Johannes 3. In Markus 8 weet julle, of ek denk julle weet, Jesus self sê die woorde en sê, die wie my wil volg moet hulle kruis opneem en hulle eie lewe verloon. Dit is natuurlijk 'n direkte spieelbeeld dan van die tekst wat ons vanoggend gelees het, wat sê, hieraan ken ons die liefde, is Jesus het sy lewe neergelê, so moet ons dan ook dieselfde doen. So dit wat Johannes hier in 1 Johannes sê, sê Jesus amper verbatim in Markus 8. Dan het baie lekker ene, julle weet wie is Johannes die Doper, hy was nogal een wille figuur in die Bybelse tyd, maar in Lukas 3 is daar baie mense by Johannes in die woestyn, en dan op een stadium dan sê hulle, dan is hulle nou excited, maar hy kritiseer hulle nogal. En dan sê die mense vir hom, nou wat moet ons dan doen? En as hulle sê, nou wat moet ons dan doen? Met ander woorde, prakties, hoe leg ek my lewe neer? Dan doen Johannes die Doper iets verskrikliks, want daar is nou ander Johannes as die een wat hier geskryf het. Dan sê hy, die een wat twee jasse het, moet een weggee. En so ook met ons kos. Nou toe ek dit lees, toe besef ek, as die Johannes die Doper hier gewerk het in ons gemeente, dan sou daar bakkie vragte ingekom het vir die skatkis projek. Want hy sê, jy mag een baiekie hou. Hier by ons sê, ons bring dalk een van jou 10 baiekies. Gee 10de. So dis Lukas 3. En die een wat ek gaan sê, ek hoop ek affronteer enige iemand nie. Hy sê, ons moet dieselfde moet ons kos doen. En ons is in 'n gemeente wat ek dink nogal gemakkelijk leef, en dalk as jy baie dier eetgerei het, kan jy ergens klein Lukas 3 daar op grafeer, waar Johannes sou sê, as jy 2 broodjies het, moet jy 1 broodjie deel met iemand anders. En ons leef in 'n tyd waar ook Christene kos eet wat nie net lekker is nie, maar wat mooi is. Kos eet wat 500 rand 'n bord kos, en ons het 'n verhouding met kos, wat ek dink baie interessant is, en ek praat vir myself ook, ek kan ook by Woolies koop en baie lekker eet, maar dalk moet ons as ons eet, en ons bid vir ons kos, moet ons saam met Johannes die Doper uit Lukas 3, ook net saam bid, en dalk oop bid, terwyl ons na ons kos kyk, so ek wou nie hierdie gesê het nie, maar ek voel is my plig, om dit net te noem, vir dalk val het op iemand se oor. Interessant in Jakobus 2, praat Jakobus ook om met opregtheid, soos in ons tekst, na die Here toe te kom, en in daai opregtheid sê hy, is geloof wat bewys word deur dade. En die 2 voorbeelde wat hy gee in Jakobus 2, is weer eens klere en kos, mededeelsaamheid, precies soos wat ons tekst vandag hierso sê, wat sê, ons moet ons lewens vir ons broers aflê, en dan raak hy so prakties, wie aardse besittings het, en sy broer of syster natuurlijk sien gebrek ly,
praktische goed waarmee ons kan helpen. En die kos en kleren is die praktische goed wat Johannes en Jesus voor ons wijs. En ons moet nie dit as twee aparte goed verstaan nie. Hierdie praktische goeders, dit is nie sê nie maar my liefdadigheidsbeen en dan het ek ook my liefde vir God as ietsie van die binnenkamer nie. Dit is dieselfde ding wat intrek. So, as ons in hierdie tekst lees, wat lees ons as die gebod? Ons moet Jesus lief hê en ons moet ons medemens lief hê. Daai twee goeders lees ons in hierdie vers, ek dink dit staan in vers 22 en 23. Ons moet in Jesus glo en ons moet mekaar lief hê. En hy praat hier van, dit is die groot gebod of in die nuwe gebod, lees ons in Johannes 13 vers 34, sê Jesus, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het. So hierdie skrif is verskriklik bevestigend, want as Jesus in Johannes 13 sê, wees lief vir mekaar soos ek julle lief gehad het, hoe het Jesus ons lief gehad? Sy lewe vir ons gegee. So dis hoe ons weet hoe ons mekaar moet lief hê. Verskriklike praktiese manier hoe die Bybel vir ons wys hoe 'n groot konsep en 'n alledaagse konsep soos om 'n ekstra baadjie te gee by mekaar uitkom as opregtheid. In Markus 12 sê Jesus ook vir ons, jy kan die hele Bybel opsom met twee goed. Liefde vir God, liefde vir jou naaste. So ek het nou omtrent 6 verse hier aangehaal en dis nie om Bible bashing te doen nie. Dis wat ek gesê het, ek wil hom net weier trek. Laat as ons hierdie teks, dis 'n verskriklike teks, 1 Johannes 3 vers 16, hieraan ken ons liefde, Jesus het sy lewe vir ons afgelê, en dan hierdie vers B, hierdie B van hierdie vers, ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Dis die evangelie, dit is, of wat ook, die van julle wat jag, kan sê dalk, dit is die twee lope van 'n dubbelloophalgeweer. Die van julle wat kos maak, kan dalk sê, dit is die toebroodjie. Liefde vir God en liefde vir mekaar. Of twee kante van 'n muntstuk, of 'n skoenlappertjie, daar is baie beelde wat twee kante het, maar ek dink, die hart van die evangelie, wys hierdie twee goed vir ons. Wat ek baie van die teks hou, is, dis as jy die een ken, laat jy die ander een gaan begin doen. En ek het twee beelde wat ek vanoggend met julle gaan deel. Die een, sy naam is tropdier, ons gaan nou daarby kom, maar die eerste ene is net die beeld van 'n oop hand, of dan 'n toehand. En hierdie liefde van God, ek werk in townships en almal gebruik daar hierdie beeld. Hulle sê net, van hulle kant af sê hulle altyd, as jou hand toe is om te gee, is hy ook toe om te ontvang. En hoe ons het oefen op die sokkerveld is, ons gee vir iemand 'n 100 rand noot wat hy in sy hand moet hou. En dan probeer hy 'n sokkerbal van bo af gooi hoog, en dan moet hy nou die probeer vang, maar sy geld mag nie uitval nie. En dan kan hulle nooit die bal vang nie, want jy het nou hier 'n toehandjie. Maar die oomblik wat jy jou hand oopmaak, het jy die kans om iets te verloor, maar daai sokkerbal kan jy ook ontvang, en jy kan hom vang. Ek hou van die woord vang, want die eerste ding is, om God se liefde vir ons te vang. Dit is die begin van vrygewigheid. So, as ons sukkel, en ek praat vir myself, maar ek weet ek praat met elkeen van julle ook, as ons sukkel met vrygewigheid, die handjie wat oop is om te gee, moet ons terugkom by die handjie wat dalk eers moet oopgaan om te ontvang van God se liefde. En in ons tyd is ons allemaal intellektuele. En ons moet daai skuif maak van, om te sê, ek verstaan God is 'n liefdevolle God, na 'n ervaring toe waar ek weet, God is lief vir my. Eers as ek daai geskenk gekry het, van ek weet God is lief vir my, as ek daai geskenk het, dan het ek iets ook om te skenk. So dis 'n lekker tipe toets vir ons allemaal. As ek voel, ek sukkel om te gee,
Moet nie harder probeer gee nie. Dit gaan jou nie help nie. Los die gee bykie en kom hierdie kant toe en focus op wat jy moet kry. Nou hierdie goed is abstract en partymal selfs clichés vir ons. God het vir jou sê, ek is lief vir jou. Tot so mate die vader laat hy een seun so prys gee, Jesus laat hy vir ons so doodgaan. Partymal sukkel ons om net eerst te hoor, God sê vir jou, jy is ok. Daar by die huis waar jy sit, jy is ok. Ons sukkel selfs daarmee. En ek wil spekuleer dat ons kan aanvaar om te sê, God is lief vir jou, want ons het so groot geword met daai sin, maar om te vang, wil ek jou uitnooi om hierdie volgende sin te gebruik in jou gebed, is, sê God vir jou, en kan jy dit verbeel, kan jy dit hoor, waar God vir jou sê, ek hou van jou. Want liefde, denk ons baie keer, is een plig. Is iets wat jy moet hê. Iemand is lief vir jou, maar hou iemand van jou. En daar kom een groot stuk lewe en energie los, as ek bewus raak dat, wow, God hou van my. So ek wil eindelijk stadig gaan daar, en dinge gaan selfs 30 sekondes een stilte gee. Waar ek jou net vraag, jy kan dit in die vorm van een gebed doen, of net gedagtes, waar jy net eerlijk is met jouself, jy gaan nie vir my sê nie, niemand gaan weet nie, nie is jou man of vrou, of kind of hond of kat gaan weet nie. Sit dit by jouself en vraag jouself, kan ek glo dat God regtig van my hou? Here, hou jy van my? Kan ek met vrymoedigheid na jy toe kom, want ek weet, as ek na jy toe kom, ontvang ek een God, een pa, wat glimlag en sê, jee, ek so bly om met jou te praat, ek hou van jou, ek love jou. I love you, ek like jou. Ons sukkel om daai goddelike, ek hou van jou, te hoor as mense dit nie vir ons wys nie. As ons eie ouers of kinders of bure of vriende, as hulle nie vir ons wys, hulle hou van ons nie, dan betwyfel ons dinge en as ons nie populair is nie, dan raak het moeilik om daai heilige stem van Godse gees te hoor. En ons met hierdie goed, wil ek amper sê, oop oefen. Het jy al gesien as een kind iemand sy vuis probeer oopmaak, hulle gaan gewoonlik eers vir een swak vingerkie, daai ringvinger, dan het hulle om oop. Dan is hulle in business, want nou is daar 'n gap. En ek wil amper sê, hierdie oop en toehand, werk die selle, ons moet om oop oefen. Jy moet 'n stikkie van Godse liefde, 'n stikkie van Godse ek hou van jou, in jou binnenkamer moet jy kan ervaar. En dan daar waar die gap is, waar bykie liefde ingekom het, dan moet ons gedisciplineerd wees en mekaar help om seker te maak, daar vloe jy klein bykie liefde hier uit, na iemand anders toe. Want die tekst sê, in die omgee van ander mense, kan ons met 'n skoon gewete na God toe gaan. En sê, Here, ek is nie perfect hier, maar ek probeer. U sien my hart, Here, u sien my dade. Ek try. En met die genade wat ons in hierdie nuwe ritme van vrygewigheid, van liefde kry en gee, hy bou momentum op, en nou kan daar nog 'n vingerkie oop, en ons ontdek iets niets van Godse liefde. En soos wat hy oop is, kan ons klein bykie meer gee. En soos wat ons meer gee, kom ons achter, ons hande raak heeltemal oop. En as ons aanbidding doen, dan like ons het ons om so te staan. Oop hande om te ontvang. En oop hande om te gee. En dis die genade, maar ook die oefening, van om Godse liefde te ken, en dan ons broers of sisters raak te sien, iets te voel, en te gee. So ek wil julle met hierdie punt van die oop hand, wil ek jou daarmee laat, as jy sukkel met jou gee, gaan terug na liefde toe. Hoe weet jy of jy sukkel of nie? In vandagse tyd is dit lekker om te weet of iemand 'n Christen is. Hulle kan net ingee, 'n afskrif van hulle kalender en 'n afskrif van jou bankstaat. Jy hoef niks te sê van jou getuienis en jou evangelisasie nie.
as ons jou bankstaat en jou kalender lees, kan ons sien of jy jou leven neerlee vir God. Daar was die uitdrukking wat sê, dis makkelijk om vir God dood te gaan, is moeilik om vir God te lewe. Hoe lewe ek vir God? My kalender, my tyd, en my bankstaat, my geld, wys dit. En elke keer as ek oor hierdie goed gedink het, dan het ek gesmaal, want dit is wat die ouens in Vinkom al die eerste keer vir my gesê het, net met 'n minuutse voorbereiding. Ons gee ons goeders, en so begin ons van onsself gee, en daai momentum bou op. Ek het 'n persoonlike getuienis, wat, ek denk nie my vrou weet nog hiervan nie, vir die skatkisprojek van die kerk, het ons allerhande oulike goed gegee, dit het begin met so 100 rand jerrycan, toe sit 'n kot, toe sit 'n geelhout spieel, en ons het ons ding gedoen, en dan gedink, ja nee, die kerk kan hiermee 'n lekker geldkie maak, het is nou hulle hele groep goedertjies. Ons het lekker goed gegee, so ons het right gevoel, denk ek al hoor, maar dit krap heel tyd aan my, dat die ding genoem word skatkis, en in die week het 'n anonieme gemeentelid, wat dalk hier sit of nie, het iemand een ring gegee, wat een nieuwe gemaakte ring was, met die verloofring, die trouring en een ander ring en alles, het iemand hierdie ring gegee. En dit het my totaal plat geslaan, nie oor die financiële waarde nie, maar oor die feit dat, imagine wat sy skat is hierdie. Vooral as jou eggenote nie meer hier is nie. Wat sy skat is dit? En dit het my rarig, denk ek, begin ploeg aan my hart. En vanoggend, so rukkie voor die diens, toe vat ek die sleutel, toe ry ek huis toe, want ek het iets gevoel, as jy nie happy daarmee is nie, maar lui moet jy die maar terugkoop, ek maak vir 'n stokperkie, maak ek lampe. En meeste van my lampe is baie oulik, maar so bietjie lelik, en maar ek is lief vir hulle allemaal. Maar ek het al nog net een lampie gemaak, wat ek gedink het, dis nou stylvol, dis nou 'n lekker lampie, en mense het hou daarvan, en het al vir my gevra, sal ek het verkoop, en dan sê ek nee, en dan sê hulle, maar wat is ons jou 5000 rand gee, dan sê ek gesê, no ways, daai lampie is eerst een wat ek reg kry, en vanoggend toe ek hier sit, toe weet ek, daai skat vir my, vanoggend, daai een vingerkie wat moet oopgetrek word, is my gunsteling lampie. So die staan nou hier, laat ek op die kamera, laat ek nie kan teruggaan daarop nie. So dis die nietste item wat geskenk is vir die kerk, so skatkis. Nou of hy gaan verkoop en geld inbring, die weet ek nie. So jammer, liefie. Hier staan die skat. Maar toe ek om hier neersit, toe voel ek nie armer nie. Toe voel ek ryker. En daar is 'n gesegde wat sê, wealth is the ability to be generous. Hoe meer jy gee, hoe ryker en hoe vryer word jy. Vanuit hierdie liefde van God, en liefde vir mekaar, begin ons liefde op 'n ander vlak ontdek, wat ons wêreldbeskouing verander. En hier gaan die ekonome nou excited raak, dink ek. Ons het 'n wêreldbeskouing wat kan verander, wat, want ons allemaal kan in een goeie oomblik liefde uitleef, vooral aan bloedfamilie. Maar om liefde op een volhoubare manier, maand tot maand, al is jy kwaad vir die kerk, al gaan het zwaar, om liefde constant uit te leef, is daar iets in jou kop, jou wêreldbeskouing wat moet verander. En daai skuif in die kop, is baie teen ons kultuur, maar dit is bybels, want as ek uit al ons dinge, God oplig as die skepper van alles, God as skepper, en ons lig vir God constant op, dan word alles wat ons ken, word skepsels, of word deel van die skepping. Dit is een baie ander wêreldbeskouing, as een kultuur waar ek as individu opgelig word deur my harde werk, en my goeie vermoëns en karakter, en ek manage my lewe, maar ek kyk na alles asof ek eindelijk bo aan my driehoekie is. Nou ek moet bieg, ek leef helfte van die tyd so. As ek 'n besluit moet neem, dan is dit vanuit skalkse perspektief. Waarvoor is ek vanmiddag lus? Wat wil ek doen? Maar as ons constant God oplig as skepper, dan word ons allemaal deel
van die skepping en ons word skepsels. En dis hoekom as hierdie tekst vir ons sê, Godse liefde kan nie in jou wees, as jy na jou broer of sister kyk, wat swaar kry en jy doen niks nie. As ons nie hier onder heen en weer vir mekaar kan lief wees nie, kan deel nie, dan beteken dit ons is eintlik nie deel van daai gepeupel, daai gebrekkigheid nie. Ons is eintlik hier. En dis 'n area waar ons nie hoort nie. Ons hoort daar by die skepsels. As hierdie teks sê, jy kyk na iemand wat gebrek ly. Ons allemaal ly gebrek. Hoe is ek gebrekkig? Ek het ander mense nodig. So dit is 'n heen en weer interaksie van ons as skepsels. En ek het 'n boekie saamgebring waar ek 2 goeie aanhalings vir julle gaan lees. Nie net 'n sinnetjie nie, 'n stukkie. En as ek praat van 'n paradigma of 'n wêreldbeskouing wat verander, gaan jy iets baie ernstig daarvan hier raak lees. En hoekom ek dit met julle deel is, ek het teologie geswaat en al baie Bybel gelees, maar iets wat ek nooit in die Bybel gesnap het nie, het ek hier gesnap, toe ek hierdie volgende 2 stukke hoor. So julle kan lekker terugsit, en ek gaan vir julle 2 verskillende gedeeltes lees. Baie bekende teoloog Walter Brueggemann word hier aangehaal, as hy sê, "The central vision of world history in the Bible is that all creation is one. Every creature in community with every other, living in harmony and security toward the joy and well-being of every other creature. This vision is nicely reflected in one of the many biblical ways of imagining the world as an oikos." Wat 'n huis beteken. 'N oikos is huis. Creation is pictured, en is dieselfde woord wat gebruik word. Creation is pictured as a vast public household. The English words economics, ecumenics, and ecology all share this root and reference. Economics means the providing for the household's material and service needs and managing the household well. Daai household is nie my huisgesin by 37 Hester nie. Dis die skepping, dis ons allemaal. Dis die huishouding, dis die ekonomie. Dan gaan ek vir julle nog 'n stukkie lees waar hy nou baie prakties daar raak. Most of us still see goods, air, fire, water, the earth, and any of its fruits are things to be used and ultimately owned by an individual, a corporation, or the state. Biblical stewardship depends on a contemplative experience that sees relationships in a different way. What is this experience? It is seeing the purpose of created goods, including all the earth, as sharing, as the means of union between and among people. We, alas, are so conditioned to seeing the purpose of goods as having that the assertion that goods are meant precisely to be circulated or shared may strike us as out of touch with reality. Goods are for sharing. The earth is for sharing. Gaan aan. The point is simple. The very purpose of material goods is to act as the mechanism for sharing, the vehicle for enabling us to come into deeper communion with our brothers and sisters. When we see things this way, we do not try to work up our generosity to give things away, but rather we look for ways to share. We do not lose what we share, we simply forge or reinforce the bonds that make us more deeply human. All this is possible only if we develop the habit of care and contemplation, the habit of paying loving attention. Julle kan hoor dat hierdie wêreldbeskouing is heeltemal anders as wat ons groot word.
enige materiële ding, insluitend 'n lampie, hy kom tot sy volle nut, nie as ek hom gebou of gekoop het nie, maar as hierdie 'n stuk gereedskap raak om 'n verhouding te bou met iemand anders. In die geval van die kerkse projek Skatkis, word hierdie verkoop en daai geld word gebruik om mense wat honger is, kos te gee. Ons het mos die saadprojek en kosiebaars, allerhande dinge. Dan kom mense by mekaar rondom basiese behoeftes. Dan het hy sy job gedoen. Elke fisiese ding wat jy het, en ons ken die voorbeeld, want toe ons jonk was, het al die mans altyd 'n chocolate of 'n roosie gehad. Wat was die doel van daai roos of daai chokolade? Dit was om jou nader te bring aan iemand anders. Jy het groot planne gehad. Die vrouens dink is net die chokolade of die roos. Ons het ander planne. Die doel van daai chokolade of daai roos was om ons nader aan mekaar te bring. En dis wat hierdie stukkie vir ons, dink ek, baie duidelik sê vandag. Elke ding op hierdie aarde, my kar, my huis, my braai, sy doel is om ons nader aan mekaar te bring, om 'n eenheid te skep binne in die skepping. En as julle onder by die koffiewinkel kyk, dan is die beter einders motief of logo daar. En dit staan groot geskryf, Be One. Dit klink na 'n eenvoudige logo, maar daai B, wat staan vir beter einders, maar dit sê Be One, vir die Engelse om mooi te verstaan, die doel is om een te wees, om 'n eenheid te hê. Hoekom is ons 'n eenheid? Want ons is allemaal maar net broers en sisters, allemaal maar net deel van dieselfde skepping onder God se heerskappy. So as jy weer daai B1 sien van die by die koffiewinkel. Dit is diep teologie, diep filosofie en diep ekonomie wat opgesluit is agter daai B1. En ons gemeente is 'n tipe gymnasium waar ons hierdie dinge moet inoefen. Die toets van liefde, weet ons, sê Jesus vir ons, is as jy jou vyand kan lief hê. En by ons gemeente, as jy hulle daar op die tafel kyk, het ons plakkertjies wat ons sê, maak plek vir taxis. Dis maar net ons gymnasium, om bykie oop te maak, om bykie liefde te kan uitdeel en te kan ontvang. Ons gaan vandag 11:00, ek weet, ons het dit in die nuusbrief gesit, maar dis kort kennisgewing, maar vandag 11:00, gaan ons hier by die kerk by mekaar kom, die wat wil, ook diegene wat by die huis is, voel baie wel vry om te kom. 11:00 gaan ons net vir 40 minute by mekaar wees, om slaggate reg te maak. So as jy wil kom, trek gemaklik aan, al wat jy bring is 'n graaf, dan gaan ons 'n paar slaggate reg maak, om die gate toe te maak, maar ook vir julle om te leer en te sien hoe maklik is dit. Want ons het sulke sakke wat jy hier, hulle noem het 'n ready mix. So ons gaan vandag sien hoe maklik is dit om 'n slaggat vol te maak. Hoekom doen ons gemeente so iets wat sê, sit 'n plakker op wat sê, maak plek vir taxis? Hoekom wil ons slaggate reg maak? Dis om 'n nuwe verbeelding te kweek, wat sê, dis ons paaie. Ek gaan nie laat my woede vir die regering my lam lê nie. Ek gaan sien, ek is deel van 'n eenheid, hier, veral hier in Fontainebleau. So as jy 'n gat reg maak in die pad, of selfs by jou huis of by die werk, jy al die ding uit, gooi, krap, slaan, die gat is reg, en as jy daar wegry, nee, dan voel jy goed. Hoekom voel jy so goed? Dit is nie net om te sê, jy is nou oulik of beter as iemand anders nie, jy voel deel van jou dorp. Dit is wat 'n slaggat reg maak, dit sit jy die mag terug in jou hande, en dit lig jou hart op, want jy besef, jy is deel van 'n ekonomie, 'n huishouding, wat groter as jou adres is, daar waar jy bly. So dis 'n spier wat ons oefen, en die slaggat regmaak, maak oop, want ons gee daardeur vir mense. Dis 'n lekker praktiese ding wat jy selfs vir eie gewin kan doen. So voel vry, net 40 minute vandag, 11:00 hier by die kerk, maak ons slaggate reg. Ek wil die punt beklemtoon deur te sê, hierdie goeders om so te oefen is moeilik as ons dit alleen doen. En dis hoekom ons in 'n gemeente is, waar ons dinge saam kan aanpak. Natuurlik leer ons saam hier by die kerk, en dan kan jy uitgaan en nog baie ander ekstra dinge alleen doen. Maar ons probeer by die gemeente 'n voorbeeld skep, waar mense 'n nuwe verbeelding kan kry, oor liefde vir naaste,
en liefde vir God. Ons gaan nou afsluit, of ek gaan afsluit met een gebed, en net voordat ek het doen, wil ek net hierdie basiese herinnering gee. En ek moet dit herhaal, dat dit by jou kan vaststeek. Ons leer by God die Vader en by Jesus wat liefde is, deur hulle self te gee, op te offer. Ons word ingenooi in 'n patroon van gee en opoffer. My pleidooi is, as jy sukkel om te gee, as jy sukkel om jou skatte oop te maak, en jou skat kan jou tyd ook wees, nee, as jy sukkel om te gee, moet jy harder probeer daarson nie. Kom terug, ontdek jou eie gebrek, jou eie gebreklikheid, en laat God het gesond maak, totdat daai automatisch gebeur. Dis die genade wat God vir ons gee, dis die pracht van ons geloof, is ons ontvang altyd eers, voordat ons iets het, om uit te deel. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons met opregtheid en integriteit na U toe kan kom. Nie met ons perfek is nie, Here, maar met ons 'n diep begeerte het om as skepsel saam in eenheid te lewe in die regte verhouding met U. Here, dankie dat U ons kies en roep en moet ons praat voordat ons U kies. Voordat ons na U toe kom, kom U eerste na ons toe. Here, help ons om die diep waarhede van liefde en opoffering op praktiese maniere saam te kan ontdek as 'n gemeente, wat nie gegrond is op werke nie, Here, maar wat 'n geloof is wat spontaan in vreugde oorvloei in mooi dade wat vir ons medemens en vir U aanneemlik is. Dankie dat U vir ons wys wat liefde is, Here. Dankie dat U vir ons 'n voorbeeld was en is, en dat ons kan nastreef om mense te wees wat lief is vir mekaar en lief is vir mense wat nie heeltemal soos ons is nie. Amen. Ons het nou 'n slotlied wat ons gaan sing, en dit is 'n ou bekende. Dit is die Onse Vader. En die hele week het ek hier aan gedink, want ek op pad werk toe ry ek elke dag en by 'n stopstraat begin ek, en bid ek deur die Onse Vader. Oor die Onse Vader wil ek net sê, Onse Vader, ons allemaal, die ou by die robot, ons wat hier sit, dies wat in charismatiese kerke is, wie ever, Onse Vader, ons is hier onder en ons Vader is hier bo. So as ons het vandag sing, bid ek dat die Gees daai Onse Vader sal thuis bring. Laat sy koninkryk kom, glo, dis wat ons 11:00 begin doen ook, soos wat ons dit nou doen, laat U wil geskied, ons weet nou wat God se wil, dat ons mekaar moet lief hê, tot by die punt waar ons als neerle, laat U wil geskied. Gee ons vandag ons dagelikse brood, vir my hierdie week was dit 'n belydenis, toe ek sê, gee my my dagelikse brood, en vergeef my my sondes, want ek het geweet, soms vat ek bietjie meer as my dagelikse brood. My sondes, hou ons weg van versoekings af, en dan eindig hy gebed wat julle nou vir ons mee gaan lei, eindig groot, waar ons God se naam groot maak met krag, met koninkryk, vir ewig. Wat is hy mooi prentjie? Dit is waar die hele skepping inval by die heerskappy van ons skepper. Ek gaan 'n laaste belydenis doen, en die kerkraadsvoorsitter is ek ook nie, ek kom in moeilikheid nie. Daar is party ander kerke wat hardop sing. En vandag toe het ek gedink, ek worry nie as hulle my fire nie. Vandag het ek vir julle sê, ons sing en ons maak die Here se naam groot. Julle het maskers aan, ek kan nie sien wat julle doen nie. En dan wil ek sommer dit net so vir julle gesê, dat julle self die afleiding maak. Hoekom wou ek dit alles gesê het? Hoekom wou ek gesê het, kom ons sing hierdie Onse Vader soos in die ou dae? Want as ons dit sing, dan word hy lewendig.
Dit is een groot gebed hierdie, wat ons in Godse koninkryk intrek. En toe tref die Here by my net diep in my hart en sê, Skalkie, die tyd gaan kom, waar julle sonder maskers hard gepak hierso, gaan hard sonder 'n masker, gaan saam met onsse Vader sing, dat julle gaan hoendervleis kry. Daai tyd kom, ons is in 'n pandemie, ons is nog nie daar nie, maar ons kan God aanbid in gees en in waarheid. En my gebed vandag vir jou is, terwyl ons nie hier gepak sit en allemaal saam sing sonder maskers nie, my gebed vir jou, dat as hierdie drie gebroke mense ons, voor, ons lei in musiek, dat die gees jou hart daai selfe hoendervleis sou gee, as wat jy sou gehad het met 'n vol gebou sonder maskers waar allemaal sing. Kom ons staan, dan sing ons die slotlied, daarna gaan ek vir ons die seën uitspreek. Kom ons staan en dan bedien julle ons met hierdie slotlied en in ons gees lig ons hierdie op, full volume in ons harte vir die Here. Van God en ons naaste kom blydskap. Ontvang die seën van die Here. Mag julle blydskap oorvloedig wees. Amen.